Die Jean-Adriaanse ontstaan tans in Erika straat, een van die vele strate in Potchefstroom, maar meer spesifiek in wijk 24 wat dringend hulp nodig het. Die stappe wat reeds geneem is, is om het herhaaldelik aan te meld. Vir die afgelope jaar en 'n half word het gereeld met gereelde tussenposes in die afgelope ruk elke dag aangemeld. Verskeie skrywes is gerig aan die munisipaliteit om hier dringend in te gryp. Ons het ook oorsigbesoeke gedoen, die mees onlangse een in Januarie 2024. Vele beloftes is gemaak. Die werklike ingryp van hierdie paaie behels dat die pad eintlik amper oorgebou moet word. Maar intussen vra ons 'n interim wonderwerk. 'n Wonderwerk wat sal behels dat ons ten minste kan ry in die straat sonder om in mekaar vas te ry. Dit behels patching of potholes. Maar selfs dit word ons nie gegee nie. Die inwoners van Grimbeekpark en in die area van Sandy droogskoonmakers is met reg moedeloos vir die gebrek aan dienslewering. Ons vra dat die munisipaliteit nou met ons sal begin kommunikeer oor wat werklik aan die gang is, wanneer die plan van aksie in plek sal kom om ons die nodige dienslewering te gee waarvoor elke belastingbetaler betaal.